Ja, hoe sê hulle? Almal wil 'n huisie by die see hê, maar as jy wind waai, dan wil niemand die huisie hê nie. Yes, ja nee, ons het nou kamp opgeslaan hier dwarsweg Strandoord. Dis hier by Teklintana. Dit is tussen Hartenbos en George. Kyk, wys gou vinnig vir julle. Lyk dit hier by die see. En dit is jou uitsig. Dis die kamp, karavaan. Of as jy sommer net 'n tent staan. Ja, hier is heel wat lekker staanplekke. Hier's gras. Jy kan sien die gras werk hard hierso, want hier's gereeld kampeerders. Maar wat baie oulik is, is dat hulle paving het hierso. So daar's lekker paving, groot blokke paving en elke kampplek het 'n braaiplek en hierso is genoeg kragpunte by almal. Hierso is liggies hier naby. En ja, hier's nog 'n paar mense wat die kamp geniet en wat hier lekker weer trotseer hier in die Kaap. So ja, die kampplek is nie baie groot nie. Dit wat ek vir jou wys hierso, dis die kampplek. Ja. Dis 'n swaai vir die kinders. Wat baie oulik is. Baie mooi. En wat ek nog wel geniet het om te gebruik, is hierdie waskom. Dis nogal lekker om die pot te was en die rooster skoon te maak. En ja, daar staan lekker kampplekke met ons kankerer. En ons het kampeerders gehad hierso gister en hulle is almal weer weg en na ander kampplekke toe en ander bestemmings. So ja, so dis die kampplek. Wat wys gou vinnig vir julle die badkamer. Ja, hier is 'n staanplek 34 met 'n privaat badkamer en heeltemal 'n staanplekkie op sy eie met 'n krag en sy eie braaiplekkie en alles wat oulik is. En ja, as daar nou niemand daar voor kamp in 'n karavaan opslaan nie, dan kan hy dan ook so 'n bietjie die see sien, maar ek dink hierdie is 'n baie lekker beskutte kampplek. Ja, so dis soos dit lyk hier by Dwarsweg Strandoord. 'n Regtig 'n baie lekker kampplek by die see. Besoek Lekker Kampplek se webblad vir meer inligting en hou ons dop en kyk waar kamp ons volgende. Sien julle later. Mooi bly.